Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Goeiedag, baie welkom by Nuuspod. Ons gesels so 'n bietjie politiek en misdaad gemeng vandag. Ek het by my vir Theo Venter. Hy's deesdae aan die Universiteit van Johannesburg politieke ontleder. Goeiemôre Theo. Môre Isak. Theo, ek wil begin met 'n artikel waarna ek wil verwys wat uit the Daily Friend uitkom. Die is gister gepubliseer. Die opskrif daarvan is SA gradually deteriorating into unrest, SANDF, en dan gaan dit oor 'n verslag van die weermag wat uitgelek het, wat dan nou daarop dui dat Suid-Afrika as het ware in hierdie dryfsand wegsak van geweld en onrus wat op ons wag. En nou dink 'n mens aan wat gebeur het sedert Julie verlede jaar met daardie groot onruste in KwaZulu-Natal wat oorgespoel het na ander dele van die land toe. En jy kom by die goed wat hierdie jaar uitgekom het, die geweld in Kaapse townships en dan ook die taverne, groot taverne slagtings waaroor ons al berig het, en dan mees onlangs kom ons by die verkrachting, die bende verkrachting van 'n groep vroue daar in Kreersdorp. En dan sit 'n mens al hierdie goed by mekaar en jy wonder, waar kom dit vandaan? Wat is die basis hiervan? En ek wil tog dink, en dis wat ek by jou vra vanoggend, dat daar tog 'n politieke skakel, daar's 'n politieke kyk hierna. Iets aan die politiek van Suid-Afrika skep die klimaat waarin hierdie goed toenemend gebeur. En jy kan nou vanoggend vir my sê, het ek totaal en al die kat aan die stert beet, of sien ons hier 'n klomp goed gebeur as gevolg van die ANC se onvermoë om te regeer? Isak, nee, ek dink is 'n baie lang geskiedenis hieraan, maar ek gaan dit probeer opsom. In die tydperk voor 1994 het Suid-Afrika 'n geweldige gewelddadige tyd beleef. In geweld het op verskillende maniere gemanifesteer. Daar was geweld aan die myne, daar was Tembisa wat nou weer in die nuus was op 'n stadium hier in 1992-93. Is daar in een maand alleen omtrent 700 mense vermoor en doodgemaak in politieke geweld tussen die destydse Inkatha en die ANC. En in dieselfde tyd het daar die geweld uitgebreek in KwaZulu-Natal, en daar was reg oor die land. Daar was konflik. Na 94 het ons die misdaadstatistiek wat oor die laaste 30 jaar loop, wat mens eintlik kan sien dat Suid-Afrika sukkel om geweld as 'n faktor onder beheer te kry. En nou, mens kan eenvoudige goed gebruik om die geweldskultuur in Suid-Afrika op 'n dag-tot-dag basis eintlik te monitor, boonbehalwe al die syfers wat mens kan kry. Mens kan kyk in die eerste plek na goed soos geweld op die paaie, hierdie woede wat uitbreek wanneer iemand in die verkeer sit en hy handgemeen raak en op mense begin skiet. Ons kan verkrachting bytel, want verkrachting is 'n vorm van geweld. Ons kan kyk na die dienste boikotte wat honderde van hulle plaasvind en 'n groot persentasie van hulle uiteindelik in geweld manifesteer. Ons kan xenofobie op hierdie lysie sit as 'n uitkringing van geweld. Baie keer as die frustrasievlakke hoog is, dan word dit op iemand uitgehaal, en vreemdelinge is dikwels aan die kortste end hiervan nou weer op verskillende maniere. So ja, geweld is deel van die Suid-Afrikaanse samelewing, en dan moet mense nou vra, wat doen die owerheid daaraan? Nou kom ons kyk net 'n bietjie na getalle en syfers, net om 'n ou in die prentjie te bring. Die weermag het op die oomblik so 70,000 man in uniform. En so 12,000 is deel van die deeltydse magte. Dan het ons omtrent 180,000
polisiemanne. So die syfers is nou omgekeerd van hoe dit gelyk 94, toe die weermag groot was en die polisie klein was. En dan het ons ongeveer 450,000 mense in diens in die sekuriteitsmaatskappye, veiligheidsmaatskappye. So, wat het in Suid-Afrika gebeur? Die wat het kon bekostig, het in 'n sekere sin hulle veiligheid gaan koop. Jy woon in veilige buurte. Ek hoor so tong in die kies, mense praat van hierdie woonbuurte, hierdie estates wat so beveilig word as banggatparke. Nou ek weet dis nou tong in die kies, maar dis deel van hoe 'n mens jou veiligheid gaan koop. Mense het groot firmas, fabrieke het hulle veiligheid eintlik uitgekontrakteer aan privaat maatskappye want hulle weet die polisie kom nie die mas op nie. En interessant genoeg, jy verwys na die weermag, die skok van Julie verlede jaar op die weermag, op die polisie en op die intelligensiegemeenskap was baie groter as wat ons dink. En die weermag het so 'n maand gelede so 100 nuwe mambas herstel tussen die weermag se tuffies en die kibane in Bloemfontein en dit met groot bravade in 'n konvooi laat ry van Bloemfontein tot by Walmanstal. En dit was eintlik die weermag se respons daarop dat as daar nou weer geweld uitbreek wat lyk soos in KwaZulu-Natal verlede jaar, sal hy nie weer sy soldate met busse aanry KwaZulu-Natal toe nie. Hulle sal nou in panserkarre kan ry. Hy het nou 'n reaksiemag. Hy het nou die vermoë of die mobiliteit om hierdie ouens in te stuur en weet dat die weermag het 'n klomp kursusse wat hy ver weg gaan bere het. Het hy die stof van afgeskit sogenaamde tuinkursusse. Dit staan vir teen insurgensie opleiding. Het die weermag besluit dis nou weer tyd dat soldate daardie soort opleiding moet kry wat voor 94 deel van elke soldaat se normale pakket van opleiding was. So dis 'n erkenning daarvan dat Suid-Afrika in 'n gewelddadige situasie leef. Nou, hoekom lyk dit nou erger? Wanneer die ekonomie slegter lyk en soos ons ekonomie nie werklik kop optel nie, ons groei hier teen 1-2% per jaar en dit is net eenvoudig nie genoeg nie. Wanneer dit gebeur, dan kry jy baie druk onder op hierdie profiel of op hierdie piramide van sosio-ekonomiese ontwikkeling. So die bronne wat daar beskikbaar is onder, raak al minder en al skaarser. En dit beteken dat jy het, om dit nou metafories te stel, jy het baie, baie, baie droë brandhout. En wat jy nodig het is 'n vonk. Kom ons neem nou een of twee voorbeelde van hierdie vonk. KwaZulu-Natal verlede jaar met die inhegtenisname van Jacob Zuma was so 'n vonk. Ek dink nie daai geweld het spontaan ontstaan nie. Ek verskil 'n bietjie met een of twee van my kollegas wat sê hierdie was 'n spontane ontbranding. Ek dink nie politieke geweld is spontaan nie. Dit word deur iemand gemobiliseer. Iemand dryf dit. En nog 'n voorbeeld van so 'n situasie is wat nou in Kagiso net in langs Kreeusdorp nou gebeur het met die Zamazamas. Maar hier is die interessante ding. Die burger Zamazamas is daarom nou al jare bekend. Die Vrystaatse goudvelde, welkom, is 'n voorbeeld daarvan. En ook nie, praat die mense daarvan dat die Zamazamas oor naweke oorlog maak en dat sekere paaie nie gebruik moet word nie, want die Zamazamas skiet op mekaar. Hulle weet dit, hulle praat daaroor. In Carltonville is daar ook sulke uitgewerkte myne waar die polisie al vir my gesê het, hulle gaan nie soen toe tensy hulle nie gewapen is en in panservoertuie is nie, want dit is te gevaarlik. So ons weet dit, maar die stelsel is, lyk my, in gebreke om iets daaraan te doen, totdat daar 'n krisis ontstaan wat in die openbaar manifesteer, soos die verkrachting van hierdie 8 jong meisies
in die Kagiso geval, dan vind daar so 'n soort van 'n uitbarsting plaas. En hier sit die swakheid van ons stelsel. Wanneer jy beleid het, en jy oefen beleid uit, en jy voer dit uit, en mense weet precies wat die beleid is, dan kom daar 'n soort volhoubaarheid, 'n soort stabiliteit in die politieke stelsel. Maar wanneer jy beleid het wat nie uitgevoer word, dan tree politici op in terme van wie skree die hardste. En het ons dit daarom nie nou baie goed gedemonstreer gesien oor die laaste 2-3 maande nie, toe daar 'n klomp jong mense dood is by 'n taverne in die Ooskaap, en ons weet nou nog eintlik nie wat hulle oorgekom het nie, maar dit klink vir my na een of ander gif of iets wat hulle ingekry het, of dalk drank wat gespuit was, maar ons weet gewoon nie. Of die skiet van mense by 'n taverne, een shabeen, ek weet nie altyd was die verskil tussen die twee nie, ek dink die een het permit en die een nie. En nou hierdie verkrachtingsaanklagte, kry jy vir Bekkie Tsele dat hy beweeg van plek na plek na plek om dood te slaan. Dis nie 'n volhoubare oplossing nie, daar moet iets anders gedoen word om die geweldskultuur in Suid-Afrika oor 'n breë spektrum beter te hanteer. Toe, jy het nou interessant genoem oor die zamas wat eintlik 'n verskynsel is van baie lank gelede. Toe ons hulle maar amper as 'n soort verskynsel beskou het, maar en dan nou die onderus van wat jy nou verwys het wat jy dink daar, dit is nie 'n spontane ding nie, daar moes 'n vonk gewees het. Nou wonder ek, want as 'n mens nou kyk na, en jy luister nou byvoorbeeld na die ou met wie ek 'n onderhoud gehad het oor die zamas, wat vir my beduie hoe selfs mynmaatskappye en ander georganiseerde maatskappye die is daar betrokke is by die verskynsel van zamas. En jy kyk na hierdie ding wat jy sê, daar moes 'n vonk gewees het, bedoelende, dink ek, een of ander georganiseerde vonk, dan wil een mens vra, tot hoeke mate speel hierdie soort georganiseerde rugsteen in een setup soos wat ons tans ervaar, een rol om hierdie ding te laat eskaleer? Kyk, een ou vriend van my, en iemand by wie ek baie geleer het, as een analis, radiomatig en so aan, was Harold Pakendorf. En Harold Pakendorf het in vroege 2000s al gesê, een dag in een opname van kommentaar wat ons gedoen het, het hy gesê, kyk, geen werk wat jy doen, het eintlik baie werksekerheid of jy kan enige tyd gefeier word in enige werk waarin jy is, behalwe in misdaad. Hy sê, as jy nou regtig werksekerheid wil hê, dan is georganiseerd jou mees volhoubare model, want volgens die polisie en die nasionale vervolgingsgesag het hulle 5 na 10% sukseskoers met groot misdade in die howe. So jy het 'n 90% kans om nie gevang te word nie. Dit was nou Harold se interpretasie. Nou, georganiseerde misdaad het die hele samelewing eintlik geïnfiltreer. Kom ons begin by die zamas. Ons weet dat die kingpins agter die zamas kom van Lesotho af. Dis 'n klomp Basotho's wat eintlik die maffia van zamas is. Ander groepe wat meer onderhewig is aan hierdie georganiseerde misdaad, is ouens uit Mosambiek, wat gebruik word om in die gate in te klim en die gevaarlike werk te doen. Maar 'n soortgelyke verskynsel rondom georganiseerde misdaad kry ons in die taxibedryf. En ons weet dat daar oor naweke word daar huurmoorde gepleeg, wanneer sekere taxiroutes waar die kompetisie baie streng is, dan word daar mense gewoon doodgeskiet en dan sterf die hele ondersoek net daar, want hierdie professionele ouens wat dit doen, vee hulle spore dood. En ons weet wie van hierdie professionele ouens is. Dis die interessantheid van Suid-Afrika, mense praat daaroor. Ons weet dat baie van hierdie, kom ons noem hulle huurmoordenaars, het destyds van Tosca afgekom. Dit was die ou FNLA wat ons gaan haal het uit Namibië uit
ons het hulle daar geparkeer, niks met hulle gedoen nie, en hulle moes op 'n manier besig bly, en hulle was professionele moordenaars. En soortgelyk, die ou koevoelie wat nie kon gebruik nie, het sy spore het ons weer opgetel in transito rooftogte en sulke soort goed. So daar is 'n reservoir van kundigheid in georganiseerde misdaad. En ek dink dit is waar die polisie vanweë hulle interne stellinge en swak leierskap en dies meer en swak intelligensie het hulle beheer verloor oor die georganiseerde misdaad. En ek dink KwaZulu-Natal was 'n baie, baie goeie voorbeeld, waar ek sou sê 5 of 6 faktore inspeel in 2 weke se chaos. In die eerste plek politiek, die ongelukkigheid oor 'n oud president wat nou tronk toe gaan, waar 'n sekere groep ouens voel hy is onskuldig. Dan is daar ouens wat hierdie hele kwesbare situasie uitbuit en vir mense sê, sa, vat hom. Dan is daar georganiseerde misdaad wat onder die dekmantel van hierdie chaos, waar die weermag en die polisie nie weet of hulle kom of gaan nie, aangaan met hulle stories en hulle het hulle teikens. En so kan jy 'n klomp faktore eintlik by mekaar sit. En alles kom daarop neer dat as jy 'n afbreek het of as die polisie het eintlik 'n legitimiteitskrisis, dat mense, ek weet daar's baie goeie polisiemanne en daar's ouens wat baie hard werk, maar oor die algemeen het die polisie se dilemma dat mense hulle nie meer vertrou nie. Dit is hoekom die Zamazamas of na die Zamazama incident by Kagiso vra die gemeenskap, stuur die weermag in. Ja. Laat die weermag ons kom help. Nou, die weermag het sy eie quota probleme. Jy onthou waarskynlik baie goed wat in Alexandra gebeur die begin daarvan COVID, toe ons kon gedrink het of nie kon gedrink het nie. Of jy kon gedrink het in jou huis, maar as jou huis in Alexandra op straat sit, jy het nie regtig 'n stoepie nie, jou trappie van jou voorhuis sit op die straat en jy sit 'n bier en drink en daar word op jou geskiet. Dit is ongelukkig, die weermag is nie geleer. Hulle opleiding maak nie voorsiening vir inhegtenisname nie. Weermagte word geleer om met gevaarlike wapens die vyand te elimineer. So die weermag is ook nie jou antwoord om georganiseerde misdaad te gebruik nie. Die weermag se rol is 'n ondersteunende rol vir die polisie in uiterste situasies. En 'n voorbeeld daarvan wat die weermag wel kan doen, is as die polisie 'n padblokkade hou, dan beman die polisie die padblokkade, dis hulle werk, maar die weermag kan ondersteunend wees om 'n oogie te hou of toesig te hou of die padblokkade te help opstel, maar hulle neem niemand in hegtenis nie. So hier sit ons nou met die dilemma dat die gemeenskap vertrou nie meer die polisie nie en die weermag is nie die antwoord nie. Ek wil nou so 'n bietjie oor die weermag ding gesels, maar ek wil nou net aansluit by die wat jy oor die polisie gesê het, want ek wil nou gou vir jou sê ek het die laaste tyd het ek 'n ding agtergekom. Ons sê die polisie die stelsel werk nie meer nie. En vir baie goeie redes. En soos jy weet ek ook, daar is baie goeie polisie manne en vroue in die polisie. Maar ongelukkig is dit nie goed genoeg om te kan sê die polisie mag is 'n goeie een nie. Maar daar's 'n ding wat ek agtergekom het die laaste tyd. Is dalk werk hierdie stelsel nie so sleg as wat ons dink nie of wat ons sê nie. Hy werk dalk juis baie goed, maar hierdie stelsel is in die hande van die verkeerde mense. Die ouens wat die besluite neem, is ongelukkig die verkeerde ouens. En hierdie stelsel word gebruik om dit te kan doen wat teen die grein ingaan van wat polisie veronderstel is om te doen. Hierdie hele stelsel lyk vir my of dit gekaap kan wees. Kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Wel, ek dink dit is gewoon, Isak, baie, baie swak bestuur. As ons aanvaar dat die laaste kommissaris
van politie wat werkelijk een politieman, een deurwinterde politieman was, was waarschijnlijk die eerste na 94. En van daar af het ons een klomp baie, baie onbekwame politiehoofde gehad. En daar is een stelling wat gemaakt word dat de vis vrot van sy kop af. Met ander woorde, as die politiehoof, neem nou bijvoorbeeld iemand soos Jackie Selebi, wat uiteindelik deel was van een ander corrupte story, wat hand om die blaas was met mense wat my eintlik bekendes was in georganiseerde misdaad, dan breek jy die moreel van die politie af. Met ander woorde, jou goeie politieman sê, nou wat is my rol as my baas eintlik deel is van een soort skelm omgewing? En dit maak het moeilik. Ons het uitstekende politiemanne wat ondersoekwerk kan doen, maar ook die ondersoekwerk lei daaronder. En iets wat nou in die laaste dag of twee in die koerant was, die DNS-ondersoeke, dis iets wat al lank al reggestel moes word. Dit is 'n kritieke ondersoek, wanneer jy kom by misdade waar menslike materiaal sleutel rol speel, soos in verkrachting. En die feit dat ons laboratoria wat die DNS-toetsing moet doen nie behoorlik funksioneer nie, kan weer toegeskryf word aan een van die vorige commissarisse van politie wat die hoof daar was, en dit lyk vir my daar het ook op 'n korrupte wyse geld nie op die regte plekke uitgekom nie. So die politie het 'n baie, baie groot probleem met sy topbestuur, en ek dink dis waar die probleem dan onder toe beweeg. En ek hoor te veel, ek wil dit nie altyd glo nie, maar ek hoor dit oralster, dat politie maar net so een groot deel van hulle, of 'n blinde oog gee na misdaad, of voordele kry daaruit. Ek het persoonlik self ervaar, dat tydens COVID, op sy strengste, het ek persoonlik gesien, dat die politie sigarette en drank aflaai op bestelling by sekere mense. Ja. So die ouens wat die toesig moes hou, dat hierdie draconiese COVID-maatreëls toegepas moes word, het eintlik die voordele van die stelsel so benut. En dit word dan 'n kultuur. En wat is 'n kultuur? Om dit nou op sy eenvoudigste te stel, dit is 'n gedragspatroon of 'n handelswyse wat so goed werk, dat daar geen rede is om dit te stop nie, en dat dit dan aanhoudend word. En dan uiteindelik, as jy die een goeie ou is, en daar is 'n kultuur van korrupsie, dan die goeie ou is bly net nie staande nie. In die omvangrykste sin, dink ek is staatskaping 'n voorbeeld gewees. Ons het nou 'n woord gekies, staatskaping, wat so 'n bietjie wyer strek as wat ons gesprek vandag is, maar staatskaping was maar eintlik institusionele korrupsie. En as jy nou institusionele korrupsie het, wat beteken almal steel op een of ander manier, wat is die plek en die rol van die goeie ou? Wat doen hy? Waar eindig hy? En dit is hoekom in Suid-Afrika die rol van 'n vluitjieblaser is 'n, kom ons gebruik nou daai lelike akademiese woord, is 'n prekêre een. Ja. Ek weet van min vluitjieblasers wat suksesvol uit 'n vluitjieblaas episode kom. Ja. Ergens gaan hulle aan die kortste speensuig, want as jy 'n vluitjieblaser word, dan neem die mense rondom jou, hulle moedig jou aan, maar as jy dit formeel word, is jy op jou eie. Ja, nee, jy staan heeltemal op jou eie. Hoorie, maar ek wil gou daai ding verder vat van jou, wat sê dat jy te veel hoor van die polisie, wat betrokke is by goed. Kom ek vat jou gou daar na die Oos-Vrystaat toe, daar waar ons gemeenskaplike vriend op Harry Smit het, in Bethlehem en daai wêreld, het ek nou al ook dikwels gehoor, van die polisie wat op verskillende vlakke betrokke is by veediefstal en ander misdaadsyndikate.
En ek weet byvoorbeeld van die een geval van 'n boer wat vee diewe verjaag het met 'n pistoolskote. Die polisie het beslag gelê op sy pistool, as ek nou die storie reg onthou, maar die uiteinde daarvan is 'n nagmerrie, 'n jarenlange nagmerrie waarin hierdie ou aangekla is. En die saak is nou nog nie op 'n einde nie. Soos wat die polisie vir hom alle hel gee. Maar dis nie beperk tot Bethlehem in die Oos-Vrystaat nie. So kan jy Wolmaran stad toe gaan, so kan jy Kolinie toe gaan, so kan jy na elke ander klein dorpie in die land toe gaan, waar een of ander korrupte polisieman 'n helle heerskappy voer onder die mense. Elke klein dorpie vertel vir jou daarvan. Wat regtig 'n kommerwekkende tendens is. Dis absoluut so. Ek was ruk terug. Ek dink ek het met boere gepraat tussen Heilbron en Frankfurt. By so 'n boeredag. En in die braaivleis na die tyd. Het van die ouens na my toe gekom en 'n sekere senior polisiebeampte, ek dink sy rang was 'n kaptein, gesê hierdie ou is eintlik die mafia. Hy is die kingpin van diefstal, van veediefstal. Hulle weet dit. Hulle het al dit aangemeld, maar daar gebeur niks. So dit is een van die dilemma's wat 'n mens het met hierdie soort van storie dat as jy of vat Noordwes, hier waar ek nou sit met die Vredefort koepel hier in my agtergrond, het as jy sal onthou met die vorige polisiekommissaris en Ndluli wat nou veg vir sy oorlewing, dan sy in die tronk en dan sy uit die tronk. Hy het 'n brigadier gebruik wat gestasioneer was in Klerksdorp om sy vuilwerk te doen met politici en ouens wat hulle te nagekom het. Ek dink byvoorbeeld aan generaal wat so 'n rowwe tyd gehad het in daai tyd. Hy het met ander woorde hierdie kant ouens gebruik om sy vuilwerk daai kant te gaan doen. Nou om sulke stories in die polisie uit te weer. Beteken jy moet bo begin en jy moet deurwerk en jy moet die korrupte ouens uithaal. Nou wat is die dilemma in Suid-Afrika? Die dilemma in Suid-Afrika is ons het begin met 'n proses waar ons sê ons wil korrupsie in sy breedste vorm, wat nou al hierdie goed insluit waaroor ons gepraat het, wil ons uitweer. En dan kom die president en hy sit met pala pala om sy nek en nou vra die ouens nou maar hoe op aarde as die ou wat heel bo is self 'n albatros of twee om sy nek hang, want ek weet gewoon nie wat daar gebeur het nie, maar ek dink dit is sleg vir sy integriteit en dit is sleg vir sy beeld. Nou hoe werk jy onder toe? Of jy stel vir Shamila Batoyi aan, wat 'n goeie aanstelling is by die NPA, maar hier op middelbestuur sit daar 'n klomp ouens wat uit 'n vorige bedeling daar geëindig het, hulle staatsamptenare. Jy kan so ou nie net fire of van hom ontsla raak nie. Hulle sit daar. En dis ongelukkig deel van die dilemma waarmee ons sit, dat in die periode, in die Zuma-periode, kom ons praat maar van daai 9 verlore jare, ek weet die onderhoud wat jy met Karl Neus gehad het, kyk bietjie anders daarna, maar kom ons sê, in daardie periode het baie mense hulle gevestig in die staatsdiens, wat die polisie insluit en die weermag insluit. Ek is bly jy kyk Nuuspod. En hulle sit daar. Jy gaan vir hulle nie sommer net uithaal nie. So hierdie is 'n omvangryke en 'n lang proses as ons 'n verandering wil aanbring. En op die oomblik is dit baie moeilik om aan te bring, want ek en jy weet dat die ANC kyk nou deur die lens van 'n verkiesing wat in Desember moet plaasvind. En op die oomblik is dit soos 'n hart wat fibrileer. Hy klop nie regtig nie. Die ouens beweeg Desember toe, maar niemand wil te hard, te ernstig, te kwaai in dinge doen nie, want net te versteur dit 'n fyn balans, maar hierdie fyn balans is eintlik 'n vorm van politieke verlamming wat in die stelsel ingekom het, want niemand wil beweeg nie. Want as jy beweeg, kan jy dalk net
jou geleentheid of jou kanse in Desember maand benadeel. Nou kom ons gaan nou na daai weermag kwestie toe wat ek gesê het ek ook oor wil gesels. Want as ek so vinnig daarna kyk, kyk dis nou al 'n rukkie wat hierdie ding kom wat hulle elke kort nou die weermag wil inroep vir die en daai en dan 'n saak wil uitmaak soos met die Zamas dat ons eintlik in 'n oorlog betrokke is en daarom dan nou kan regverdig om die weermag in te roep. Maar uit my waarneming daarvan, dink ek 'n staat roep net die weermag in sulke situasies wanneer hy eintlik vir alle effektiewe doeleindes erken dat hulle beheer verloor het. Ja, ek dink ook polities wil jy nie jou weermag vir binnelandse aangeleenthede aanwend nie. 'N Weermag is ontwerp en gebou en die denkpatrone onderliggend aan 'n weermag is eksterne projeksie. Met ander woorde, jy kyk van binne na buite toe. Die polisie kyk van buite na binne toe. So die oomblik wat jy die weermag dan aanwend, binnelands, jy is heeltemal reg, ons het dit gesien oor 94, moes die weermag in paar plekke gebruik word, omdat die polisie nie die situasie kon hanteer nie, en die regering het eintlik nie beheer gehad nie. Vooral die laaste 4-5 jaar voor 94, met die opkoms van die UDF en die mass action beweging van daai tyd, was sekere dele van hierdie land no-go areas in KwaZulu-Natal en in sekere dele van die Valdriehoek in die Oosrand en dies plekke. Maar jy wil nie die weermag gebruik nie. Deels omdat ek vir jou gesê die weermagse opleiding is nie baie goed geskik vir die werk wat hulle doen nie. As jy die weermag gebruik vir patrollies, wat wil jy hê moet hulle doen? Moet hulle die skelms vang? Moet hulle vriendelik wees? Moet hulle net 'n teenwoordigheid handhaaf? Kan mense, want onthou die polisie loop met gewapende outomatiese wapens. Dis nie eers semi-outomaties nie. Ja. Dis outomatiese wapens. En as daar 'n ding skeef loop, jy het jy 'n baie groot probleem. En wanneer ons nou na die internasionale omgewing kyk, dan sal jy sien lande wat sukkel met politieke volhoubaarheid, met politieke stabiliteit, begin, die heel eerste ding wat hulle begin doen, is om die weermag te begin gebruik. En wat gebeur met die weermag? Die weermag word dan verpolitiseer. En môre oor môre, dan sit jy met allerhande probleme rondom die weermag wat 'n te groot politieke rol speel. Nou, dit het in Suid-Afrika gelukkig nog nie gebeur nie. En ek skryf dit daaraan toe, dat ons weermag nog steeds Britse tradisie opgelei word vir die laaste 100 jaar. Met ander woorde, daar's 'n verskil. 'N Weermag is onderhewig aan die politieke beheer van die dag. Met ander woorde, die regering. Weermagte probeer nie om polities te wees nie. In hulle gesprekke en hulle opleiding word politiek glad nie gebruik nie, en dit is nog steeds so. Ek het 'n hele paar kursusse al aangebied vir die weermag in die laaste tyd en in die vorige era wat die politiek aanbetref en scenario ontwikkeling en sulke goed. Die weermag is nog altyd skrikkerig om politiek te praat. Terwyl ek in die VSA was, daar het ek ook kursusse aangebied. Kry jy dat jou Amerikaanse weermagsoldaat baie maklik oor die politiek praat. Die politiek is eintlik deel van sy gesprek, want hulle beskou die weermag as 'n verlengstuk van die samelewing. En hier is twee baie interessante uitvloeisels van hierdie ding. Wat is die verhouding tussen die burgerlike samelewing en die militêre samelewing? Indië se weermag is soos ons weermag opgelei in die tradisie of in die Britse tradisie. So in Indië kry jy dat die weermag nie maklik by die politiek betrokke sal raak nie, ten spyte daarvan dat Indië 'n baie, baie gecompliseerde land is. Maar net langsaan in Pakistan het hulle besluit na onafhanklikheid hier in 1947-48
om die Amerikaanse aanbod te aanvaar en hulle militêr te laat oplei in die VSA. Wat kry die ouens in Pakistan? Hulle kry dus politieke opleiding saam met hulle militêre opleiding. Wat is die gevolg daarvan? Een van die eerste staatsgrepe wat ons sien in die Indiese subkontinent is in Pakistan. Want die soldate is baie meer polities georiënteer as wat hulle in Indië is. So ek is 'n baie groot voorstander daarvan dat die politiek moet uit die weermag gehou word. Die weermag is 'n instrument in die hande van politici. En ek hou ook niks daarvan dat iemand soos minister Sisulu, toe sy weermag hoof van die weermag of minister van verdediging was, dat sy eendag met 'n vloot uniform by 'n parade opgetree het. of iemand soos Ramaphosa hier in die begin dae van COVID eendag met 'n ongestrykte nuwe uniform op parade gekom het. Hy totaal uit plek uit gelyk. 'n politieke leier dra nie 'n uniform nie. Ja. Full stop. Ja. Toe dan 'n kyk, ons baie meer wat 'n ou kan bespreek, maar ek dink ons moet nou maar so 'n half einde se kant te staan. Maar ek wil graag ook oor die verskynsel van 'n vigilante optrede praat in die lig van ondraaglike en die beweging wat soos die Zamazamas ook maar verband hou met onwettige immigrante. Maar as 'n mens kyk na Suid-Amerika of al Kolombia en daai dele van die wêreld, dan maak dit mense bekommerd. Hoewel vigilante groepe altyd een of ander edel motivering het vir dit wat hulle doen, is dit sonder uitsondering word dit maar ewe misdadig en dra dit dan ook deel tot die groter probleem by soos wat Kolombia al ervaar het. Het ons rede om bekommerd te wees? Ek dink bepaald so op sekere plekke en jy is heeltemal reg, van hierdie groepe word baie keer geromantiseer en dan word eintlik 'n moderne Robin Hood. Al wat hulle doen, hulle steel aan die een kant en dan herverdeel hulle aan die ander kant. Wat is as die gangsters in die Kaap? As jy met die ouens op die Kaapse vlakte praat, sal jy ouens kry wat vir jou baie mooi verduidelik wat die sosiale funksie van 'n bende is en dat daar eintlik 'n positiewe aspek daarin is dat iemand sy lewe en sy hele bestaan eintlik in 'n gangster omgewing uitleef, want hulle gee vir hom 'n rede vir bestaan. Hulle gee vir hom sin in sy lewe. En dit is baie keer wat met hierdie vigilante groepe gebeur. En as jy daaroor begin praat, dan is jy sommer baie naby aan 'n stelling wat Max de Pre nou die dag gemaak het deur te sê hy wonder of hierdie derde mag ding nie regtig 'n werklikheid is nie, of daar nie dalk so iets is nie. En my reaksie daarop was 'n grappie uit die dae van ou Jimmy Abbott, hulle toe hy by iemand baie pak gekry het en toe hy gaan sit in sy hoek, toe sê hy vir sy helpers, julle moet kyk, ek dink daar's twee ouens wat my slaan daar in die kruit. Ek dink die ref slaan ook. So die hierdie raak 'n grys omgewing. En hoekom gebeur dit? Vigilantes, georganiseerde misdaad, sekere areas, die mafia wat hulle beheer, wat jy eintlik nie naartoe kan gaan nie. Ons ken dit in die politiek as no-go areas. Vooral KwaZulu-Natal, dis of IFP beheer, of dit is ANC beheer, of wat ook al. Dit beteken eenvoudige gebrek aan wet en orde. En die ding brei uit. Daar is voorbeelde wat ek al self beleef het in 'n dorp soos Vereniging, waar ek eendag gestop het voor 'n plek, en ek was baie bekommerd oor 'n ou wat my staan en dop hou het. En toe ek binne in die winkel kom, toe sê ek vir die persoon, hoorie, ek kyk nou maar die hele tyd vir my kar, want ek is bietjie bekommerd, hierdie ou hou vir my baie op te sê, moenie waar hy nie, is 'n Nigeriër, ons betaal hom. Hier's 'n Nigeriese ou wat hierdie blok nou beveilig. Ons betaal 'n maandelikse fooi, en hier vind geen misdaad plaas nie, karre word nie hier gesteel nie. En jy sien hoe naby dit aan die issue is wat jy noem, dat daar sekere areas is waar die polisie eintlik nie meer werk nie. En vigilantism is natuurlik ek wil amper sê
Dit is 'n kontradiksie. Dit is georganiseerde misdadigheid. Dit is georganiseerde georganiseerde misdadigheid in die sin dat die staat nie werklik sy swart mag om nou hierdie ou gereformeerde stelling te gebruik daar kan uitoefen op 'n plek soos hierdie nie. En die Zamazamas, terug by jou oorspronklike vraag, dis presies wat hulle gedoen het in Kagiso. Daar's areas wat hulle beheer het waar hulle totaal in beheer was en die gemeenskap het in opstand gekom. En my verwagting is dat ons sien dat daar uit die gemeenskappe nou reaksie kom in die Wesrand, in plekke soos Carltonville. Ek verwag stellig dat dit een van die dae weer ook so gaan lyk in Orkney, in Kuma, in Kanana, in daai plekke waar daar ook baie Zamazamas is. En die oomblik wat dit gebeur, dan spoel dit oor in xenofobie. En in xenofobie, weet ons, raak mense emosioneel en jy dra die skuld van jou eie swak sosio-ekonomiese situasie oor aan iemand. Nou moet 'n arme Ethiopier of 'n Somaliër of in ons geval nou was, moet nou ook die goeies of selfs Zimbabweërs moet nou die prys betaal vir 'n probleem wat eintlik by wet en orde lê. Theo Venter, politieke ontleder, Universiteit Johannesburg, baie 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 dankie. Dit was regtig lekker om met jou te gesels. Ek het dit nou baie geniet. Dankie dat jy jou insigte met my gedeel het. Isak, is 'n plesier. Misdaad. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel.